Het jy al gevoel jy wil iewers kom in die lewe, maar jou finansies hou jou terug? Nou, ek was presies daai persoon gewees. Daai mamma wat gevoel het, weet jy wat, ek het nie finansies nie, so ek kan nêrens kom in die lewe nie, so ek gaan stagneer op een plek in my lewe. En dit waar ek gemaklik is. Vir die van julle wat my nie ken, ek is Madeleine, ek is woonagtig hier in Brits, Noordwes, en ek is 'n kleuterskool, voltydse kleuterskooljuffrou en 'n mamma van twee. Maar ek het iets gesoek in my lewe waar ek kan sê dit is myne. Ek werk vir my eie besigheid. Maar daai finansies was nie daar nie. Maar Maart 2025 het ek iets ontdek wat vir my gehelp het. So as jy wil weet, comment ek is reg en ek help vir jou om dit te doen.